Goeiedag, welkom bij Jelle Berg Gemeente. Ons visie is ons leven met een passie voor God en een hart voor mensen in een wereld in nood. Ons waardes is gastvrijheid, leerbaarheid, deernis en vertrouwen. Geniet vandaagse eredienst saam met ons. Lieve vrienden in Christus, welkom bij Helderberg Gemeentese meditatieve dienst. Ons skrifgedeelte vandaag kom uit Hebreërs 4 vanaf vers 12 tot 16. Ons gaan ook later in die dienst die nagmaal gebruik en jy is welkom om nou die tekens daarvoor gereed te kry as jy saam met ons die nagmaal wil vier. Here, ons lees vandag uit die woord, van die woord, dat het levend en krachtig is, maar dat het ook deerdring zelfs tot bij die scheiding van ons ziel en gees. Heere, ek vra as ons vandaag stil word rondom die woord met hierdie tekst uit die Hebreërs, dat die ons sal aanraak, Vader, en as dit moet, dat die daar die swaard sal gebruik en ons sal help om onszelf te skei van dit in ons leven wat ook nie vir u aanneemlik is nie. Raak ons aan deur die woord, Vader, die levende en krachtige woord, want U is die machtige Vader, wat lief is vir die kinders en die beste vir ons wil hê. Ons vra dit uit Jesus naam, die hoë priester, wat vir ons by U pleit. Amen. Ons lees vandag uit Hebreërs 4 vanaf vers 12 tot 16. Die woord as swaard. Die woord van God is lewend en krachtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë
en aan hom moet ons rekenskap gee. Terwyl ons dan nou 'n groot hoëpriester het, wat reeds deur die hemele gegaan het, Jesus, die Seun van God, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. As ons na die teks luister, wil ek jou nooi om vir 'n paar oomblikke stil te word en te dink oor die volgende vraag. Wat dink jy is God se doel met die Bybel in jou lewe? As jy kyk na jou geloofslewe en die pad wat jy stap saam met God en met sy kinders, wat gee God deur die Bybel vir jou? Daar waar jy vandag gekies het om stil te word saam met die Here en sy woord, het hierdie teksgedeelte jou dalk diep geraak. En ons glo dat dit ook deur die Heilige Gees se werking is en dat die Here deur sy woord dalk vandag spesiaal iets vir jou met hierdie teks wil kom sê. Lees dalk later vandag of iewers deur die week weer deur hierdie verse om jou te herinner aan hierdie spesiale en spesifieke boodskap wat God dalk vandag voor jou lê. Maar ook om jou te herinner aan God se krag in ons lewe deur die werking van sy almagtige woord.
Wat is die rol wat die woord van God in jou leven speel? En hoe verstaan jy die woord van God? Ons staan vandaag stil bij die heilige boek in die seculaire wereld. En dan is die vraag, hoe verstaan jy een heilige boek? Is ons mense van die boek? Ons as gelowiges, as christene, aanbid nie die Bybel nie. Ek kan onthou in my studentenjare het een profie in die klas ingestap en een Bybel gevat en hom gegooi dat hy so deur die klas vladder. En ons allemaal was geskok en ontsteld en toe sê hy vir ons, as een mansklas menere, dis net een boek. Dit woord, die heilige woord van God. Wanneer ek met erns voor hom gaan sit, wanneer ek hom oopmaak en toelaat dat die heilige geest met my kom praat. En daarom is het net so gemakkelijk om vanuit een iPad te werk of een boek, want het gaan nie oor die boek of die iPad nie, het gaan oor dit wat God doen, eers sy woorde. Vandaagse tyd is daar baie mense wat die Bybel gebruik as een slaanding, om hulle eie opinies te staaf, om te bewys dat dit wat hulle sê reg is of dat ander mense verkeerd is, dat hulle dalk beter is en ander mense slechter af is. En die hartseer is dat die meeste van die mense wat mekaar hieroor praat, vanuit die Bybel uit praat en mekaar nooit hoor nie, die Bybel anders te interpreteer. In een gesprek onlangs sê iemand, ja, maar ek staan op die woord. En toe sê iemand vir hom, klim af van die woord af en maak hom oop en lees hom. Want as jy op hom om te staan, om hom te gebruik as een tool, maar jy hom lees en jy jou leven gaan verander, gaan jy miskien anders te dink oor hierdie goed. Jy sê, en dan verstaan ons wat staan in Hebreërs 4 vers 12, wanneer God sê, die woord is lewend en krachtig, skerper as enige swaard met twee snykante. En my en jou verstaan is onmiddellik dan dat die Bybel, die boek, lewend en krachtig is en dat die boek die ene is wat ons lewens oopskraap. Maar jy moet onthou, op hierdie stadium sit die vroege gelowiges nog nie 'n Bybel nie. Al wat hulle het is hier en daar 'n brief van Paulus. Hulle het nog nie eers die evangelies nie, dis nog nie gesirkuleer nie. Hulle het van die Ou Testament boeke. Eers 300 na Christus word die eerste Bybel saamgevat. So wat skryf Paulus hier so as hy vir hulle sê, die woord van God is lewend en krachtig. Skerp is enige swaard twee snykante. In Johannes 1 vers 14 staan daar, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Jy sien die Bybel verklaar het deur te sê, die woord van God, die logos, die woord waarmee hy lewe bring, is die Here Jesus Christus. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê, hy wat na my kom is voor my, want hy was voor my al reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur die Here Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Jy sien, en daarom lê die krag daarin dat ek besef is, wanneer ek die Bybel lees, wanneer ek dit lees wat God vir ons kom sê, en sy Heilige Gees maak dit vir my oop in 'n werklikheid, en ek verstaan wie die Here Jesus Christus is, die woord van God, dan gebeur dit, dat die Bybel my lewe aanspreek en radikaal verander. Dan maak Matteus 4 vers 4 sin wat sê, maar hy het hulle geantwoord, daar staan geskrywe, mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Die feit dat dit wat God vir my sê, my lewe so aanspreek, dat ek so bewus word van hierdie Godse genade en liefde in my lewe, dat ek verander, dat ek anders word. En daarom as jy sê die Bybel is vir jou belangrik, dan moet dit wees omdat jy pal en hom besig is en om die woord van God vir jou 'n werklikheid word en dit lewens veranderd is. Anderste is die Bybel 'n boek wat jy oor tydperk 'n ongelooflike handige instrument gemaak het om jou standpunte te regverdig. In die Bybel lees ons van die Fariseërs en die Sadduseërs en dis presies wat hulle gedoen het. Hulle het die Ou Testament wat hulle gehad het gevat en 'n handige instrument gemaak om dit wat hulle doen te regverdig en ander mense af te wys. En die enigste mense in die Nuwe Testament vir wie Jesus kwaad word, vir wie hy beledig, is die Fariseërs en die Sadduseërs. Want hy sê vir hulle, julle mis wat God vir julle sê. En dan kom demonstreer hy, hoe moet dit lyk. En daarom wil ek vir jou aanmoedig om te sê, maak seker dat jy genoeg tyd in die Bybel spandeer.
Vat 2 Timoteus 2 vers 23 ernstig op wat sê, moet jou nie met dwaase en sinlose strydvrae inlaat nie, want jy weet toch nie, jy weet toch dat het net risie veroorsaak. Een dienaar van die Here moet nie risie maak, integendeel, hy moet vriendelijk wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Met vriendelijkheid moet hy teenstanders terugwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nuchtere insig kom en vry raak uit die vangstuk van die duivel waarmee hulle gevangen gehou het, om sy wil te gehoorsaam. Die wonderlike dat God sê, as hierdie woord van God in jou leven regtig werkelijkheid is, en jy besef jy is Godse geliefde, dan sal jy die evangelie verkondig en mense sal tot bekering kom. En God sal hulle oortuig van wat reg en verkeerd is. Wat is die rol wat die woord van God in jou leven speel? Ons glo dat die Bijbel die woord van God is en dat het daar is om ons levens te rig en te lei hier op aarde waar ons saam bou aan Godse koninkryk. En daarom bid ek ook vandag graag saam met jou die Onse Vader volgens Matteus 6. Onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan lewe in vrede deur die hulp van Godse woord wat daar is om jou te rig en te lei en jou tot nuwe insigte te bring. Die lewende woord. Mag die Vader ons krag en ons beskerming wees. Mag genade en eer ons vergesel. Mag die Here die goeie nooit van ons weerhou nie. En mag ons nooit ophou om op Hom te vertrou nie. In Jesus naam. Amen.